Welkom by die luistermeditasies vir Epifanie. Vandag is Vrydag, 6 Februarie, en die skrifgedeelte waarby ons stil staan is Psalm 24 in die 1983 vertaling. Die woord Epifanie kom van die Griekse woord epifania af, wat beteken verskyning, openbaring, manifestasie. En in hierdie oomblik nooi ek jou uit om diep bewus te word, eerstens van jou eie asemhaling, van die plek waar jy op die oomblik is, en dan om God ook te vra, om jou sensitief te maak vir sy openbaring, sy verskyning, ook in hierdie oomblik, deur sy woord en in gebed. Die woorde van Sheila Cousins in die gedig Gebed rig ook hierdie tyd van stilte. Hoe sal ek u ooit ken? U is te naby, u is te ver, u klewe aan my kyker vas, wykende, wyderende ster. En om u sterskyn kring u ruim, en om u ruimtes, wie? Die gees verleng tot laser, leng, en brand deur wie, deur wat, die nie. Dan snap ek die genade, suiwerder as weet, duideliker as pyn, van wyk dat ek moet nader, altyd verder nader. O verborge wonder, magneet wat ek sal ken. Amen. Psalm 24. Die Here is die magtige koning, 'n psalm van Dawid. Die aarde en alles wat daarop is, die wêreld en die wat daar woon, alles behoort aan die Here, want hy het die fondamente daarvan in die see gelê en dit stewig gevestig in die waters. Wie mag die berg van die Here opgaan en wie mag in sy heiligdom gaan staan? Die een wie se hande rein en wie se hart suiwer is, wat alle bedrog vermy en geen vals eed aflê nie. So iemand sal van die Here seën ontvang, en God sy redder sal reg aan hom laat geskied. Die mense wat na sy wil vra en hom dien, is die geslag van Jakob. Sela. Verbly julle poorte, wees bly eeueoue deure, want die magtige koning wil ingaan. Wie is hierdie magtige koning? Die Here is sterk en geweldig, die Here oorwinnaar in elke stryd. Verbly julle poorte, wees bly eeueoue deure, want die magtige koning wil ingaan. Wie is hierdie magtige koning? Die Here die Almagtige, hy is die magtige koning. Sela. Psalm 24 roep ons uit na die koninkryk van God. Die aarde en alles daarin behoort aan die Here. Dis 'n koning wat nie net heers nie, maar regeer met geregtigheid en krag. 'n God van oorwinning en majesteit, wat die poorte van ons hart, ons gemeenskap en die wêreld roep om oop te maak. Wie is hierdie koning van heerlikheid, vra die poorte? En die psalmdigter antwoord, die Here is sterk en geweldig, die Here oorwinnaar in elke stryd. Hy is die skepper, die redder, die een wat oor die volk van God heers, en ter wie die aarde sy erfenis is. Nie 'n koning van menslike mag nie, maar van goddelike majesteit, wat alles regstel, alles red, alles heilig maak. Die roep om oop te maak is nie net poëties nie. Dis eintlik ook 'n oproep tot deelname aan hierdie heerskappy van God. Om die koning te ontvang, beteken om ons harte en lewens in geregtigheid, waarheid en lof te stel. Wanneer ons oopmaak, kom God naby. Nie as 'n vreemdeling nie, veral nie as 'n vyand nie, maar as die Heer van heerlikheid,
die God wat triomfeer oor dood en chaos. En dan word ons herinner, die majesteit van die Here is nie ver van ons af nie. Ons word genooi om te juig en te loof en te dien, en die wêreld te wys dat die Here regeer, dat alles wat gebreek is herstel kan word, deur sy krag en sy waarheid. Ek nooi jou uit om hierdie Psalm dalk nog 'n keer deur te lees, en veral op die laaste paar verse te fokus. Waar in jou lewe moet die poorte oopgemaak word vir God se heerskappy? Dink bidtend hieroor na. In hierdie Psalm hoor ons gedurig van God se mag en krag, die Skepper God, die Koning God. Wat beteken dit vir jou vandag dat God sterk en kragtig is? Waar in jou lewe het jy dalk juis hierdie krag en sterkheid nodig? Praat in gebed met God hieroor. In die laaste oomblik van stilte, nooi ek jou om weer te draai na die Psalm. Watter woord of watter sin in hierdie gedeelte is iets waaraan jy vandag wil vashou? Skryf dit gerus neer en sê dit dalk selfs sommer hardop as deel van jou gebed vandag. Kom ons bid saam. Here van heerlikheid, U is sterk, kragtig en vol majesteit. Maak my hart oop vir U teenwoordigheid en laat my lewe 'n plek wees waar U koningskap gesien en geëer word. Amen.